Ons is dan by ons dag 1 van ons week van gebed in ons gemeentes hier in Keimoes en Nylersdrif. En op dag 1 van ons week van gebed gaan ons spesifiek gefokus wees op die visie van ons gemeentes. Wat kan ons wees? Wat kan ons wees binne ons bedieninge hier as NG Gemeentes teen die Oranje Rivier? Ons sit so aan die weerskante van die rivier. Ons teken wat ons inspireer hierdie jaar is die teken van wolke. Die beeld van miswolke oor die rivier wat tussen ons lê, bly vir ons 'n beeld waaraan ons vashou. Dit skep 'n verwagting van die Here se sorg, die wete dat hy altyd daar sal wees. Maar dit skep ook 'n verwagting van wat ons kan wees in hierdie gemeenskap. Ons skrifgedeelte elke dag sal kom uit Handelinge 1 uit, die skrif van die Here Jesus se hemelvaart. Dat ons die Heilige Gees ontvang het toe Jesus opgevaar het na die hemel. Hy het ons nie alleen gelos nie. So gaan maak 'n tydjie en jy kan selfs nou op die video pause druk en eers Handelinge 1 lees, of jy kan voortgaan om hierdie video te kyk. Handelinge 1 vers 1 tot 11 vertel die storie van Jesus wat opgevaar het na die hemel, wat sit aan die regterhand van God, dat hy ons nie alleen gelaat het nie, maar dat hy weer sal kom op die wolke. Die belofte waaraan ons kan vashou. Die betekenis van die tyd waarin ons leef, en om dit te kan verstaan, moet ons mekaar herinner dat die tyd waarin ons leef is die koninkryk van die Here. En dat ons binne hierdie koninkryk die Here se liefde moet uitdeel aan die wêreld. Want hy gee vir ons die krag deur sy Gees. Hy regeer oor ons deur sy Gees. En daarom dan ook het ek die boek van Gemeentes in die Kragveld van die Gees gebruik as 'n stuk bron om ons te rig ook in ons gebed hierdie week. Vandag dink ons na vanuit 'n plek dat ons in hierdie tussentydperk 'n geesvervulde lewe leef, is ons in aanbidding voor die Here. En dink ons na oor wat kan ons as Keimoes en Nylersdrif gemeente wees in ons bediening van die woord, in ons bediening aan ons jeug, in ons gesinsbediening, binne ons bejaardebediening, binne ons barmhartigheidsbediening wat ons armoedesorg is, en ook bietjie verder, nie net in armoede nie, maar ook ons fisiese versorging van mense met gesondheidskrisisse. Ons dink na oor ons bediening aan die omgewing. Ons krisis aan die berg in droogte, ons oes wat op die lande lê in ons wingerde. Maar ons dink ook na oor hoe is ons, wat kan ons, hoe kan ons rentmeesters wees van hierdie kerk? Wat is ons verwagting van wat die Here nog kan doen in ons gemeenskap van gelowiges? Want hierdie gemeentes vorm uiteindelik die wolke van sorg. Ons sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Ons sing tot eer van sy naam. Maak 'n pad vir hom wat op die wolke ry en jubel voor hom wie se naam Here is. Koninkryke van die aarde hef 'n lied aan tot eer van God. Sing tot eer van die Here. Want hy is die een wat opgevaar het na die hemel, wat oor ons lewens regeer, maar hy kom weer. Hy kom vir my en jou. Ek gaan 'n lied is 'n link vir julle vir vandag se gebed van visie stuur. Mag jy in jou gebede oor ons verskeidenheid van bedieninge vandag op hierdie Maandag bid en nadink oor wat kan ons wees. En jy is welkom om dit wat jy hoor by die Here met my te deel in 'n WhatsApp boodskap of per e-pos, en ek sal ook my e-posadres hier aanheg. En op so 'n manier ook te deel, wat hoor jy by die Here? Wat kan ons as kerk wees in elke bediening, in elke bedieningsfaset waaraan ons deel het, sodat ons in hierdie lewe tussenin 'n kerk sal wees wat die Here met alles wat ons is dien. Soli Deo Gloria. Aan God al die eer. Amen.